besef van daai kar van my wat jy graag wil koop. Ja, asseblief man. Kan ek jou 'n bietjie wys? Dis 'n oulike kar. Jy het 'n paar foto's. Ek het. Kyk net hier. man. Jy sal sien sy verwerk is baie mooi, hè? Ja, nee, hy is lyk mooi, regtig ja. goed van buite af. En kyk, hier's nog foto's hier aanbeweeg hierdie, daar's niks skrapmerke nie. Ja, nee, daar's alles reg En rond. kyk die bande is regtig baie mooi. Dis nuwe bande op. Dis 'n nuwe bande. Dis reg, dis 'n baie goeie waarde vir geld. Ek sien nou net die prys hier, maar dis 'n baie oulike kar. En dan as ek jou nou 'n bietjie binne kan wys, dis waar ek nou regtig trots is. Kyk as jy nou die deur oopmaak binnekant, né? Kyk sy stuurwiel. Ja, hy's mooi netjies versorg, ja. Dis en hy het allerlei kontroles op die stuurwiel. Jy kan nie goed stel. Tot telefoon antwoord op. Ja, hy het alles. Dis meer as 'n blybakkie nou het. Wel, en as jy nou kyk die sitplekke, kan jy sien, daar sit my kind op die een sitplek. Is lekker sagte sitplek. Kindervriendelik ook. Kindervriendelik en hy sterk. Daai sitplekke is regtig sterk, ja. Kind sal alright wees nie ongelukkig Ja. so. Ja. En dan moet ek jou nou net wys, as jy mens die engine aansluit, hy brul regtig baie indrukwekkend, né? So hy het 'n engine en hy loop. Ja, nee, loop. engine loop 100%. Hy loop 100%. regtig baie goed. Mense kan hom ref en hy doen al die regte goed. Nou kan ons hom vir 'n spin gaan vat 'n bietjie. Ek sou graag wag net 'n bietjie. Frans, daar's net 'n paar goed wat ek moet vertel. Is die kar nou nie hier nie? Hy is hier, maar wag, ek sou net eers moet vertel want jy moet nou net weet. Jy sien hy het 'n bietjie 'n probleempie as mens sy radkas krap 'n bietjie as hy so in die tweede rad gaan, weet hy ry nou nie so lekker ongelukkig nie man. En verder wil ek sê engine het sulke snaakse nuwe swart roke wat uitkom. Ek weet nie mooi hoekom dit is, maar ek dink dit is ernstig nie hoor. Dis regtig 'n baie oulike kar. Maar baie rook. Is nogal 'n bietjie baie, is baie ja. Okay. Frans, jy lyk of jy nie 'n kar meer wil hê nie. Nee, ek weet nie of ek meer belangstel nie want maar hy het 'n baie oulike radio hoor. Kyk net gou hierso. Dis 'n baie oulike radio. Ja, maar hy ry nie. Ja, ek kan ry nie. Ja, weet jy, dit voel soos ek toe gisteroggend in die kerk was. Hierdie kerk doen alles wat reg is, maar hy ry nie. Ken jy dit? Ek kan daarmee identifiseer. Al die goed gebeur, daar's allerlei aktiwiteite, kindervriendelik, Ja. musiek, al daai dinge. Ja, daar's tot rook wat uitkom en die rook word beplan Ja, en 'n mooi orgel met 'n koor. maar hy ry nie. Baie moet hy ry. Wel, ek dink dis waar die probleem kom. Die Here leer ons dat die plek van die kerk, die plek waar hy werk, dit wat hom kerk maak, is dit wat na buite gebeur. So die kerk moet ry na die wêreld. Ja, Jesus vertel, die plekke waar ons moet werk is waar mense nood het, waar mense eensaam is, waar hulle verwerp voel, waar mense die Here nodig het. Die kerk gaan na hulle toe. Ons wag nie dat hulle na ons toe kom nie. Ons gaan soontoe. Dis die werk van die kerk. Aan die ander woorde, ons moet Christus leef voor die gemeenskap, voor mense. Ek besef nou die dag dat die manier hoe die Here na mense toe gaan, hoe ons hom vir hulle voorleef, is nie iets wat ons doen saam met ander goed wat hy doen nie. Dis die manier hoe hulle hom sien. Dis die manier hoe hulle die Here leer ken. Is deurdat ons na hulle toe gaan, ons hulle aanraak, ons na hulle luister, ons hulle vergewe. En dit is die Here se vergifnis. Aan die ander woorde, ek en jy wat in die wêreld beweeg is dalk die enigste Bybel wat mense kan lees. Wil jy nie vir ons bid nie, Frans? Ja, ons wil graag lekker dink hieroor vandag. Reg, kom ons bid. Here, dankie vir 'n voorreg dat U ons gekies het om deel van die kerk te wees. En as ons nou daaroor praat, help ons om opreg eerlik met onsself te wees oor hoe ons kerk is. Of ons kerk genoem kan word omdat ons ry na die wêreld toe. Help ons om eerlik met onsself te wees sodat ons kan sê ja, maar ons moet hierdie en hierdie verander sodat ons regtig opreg kerk kan wees en vir mense U liefde kan wys. Help ons Here dat die gesprek heerlik sal wees en help ons met 'n stuk opregtheid en eerlikheid. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen.